In Josua 2 vers 16 gee Ragab aan die twee verspieders 'n spesifieke opdrag. Gaan na die bergagtige gebied toe, het sy vir hulle gesê. Die soldate sal julle nooit daar kry nie. Kruip dan vir 3 dae daar weg totdat die mense wat na julle soek terugkom Jerigo toe. Daarna kan julle teruggaan na julle eie mense toe. Die 3 dae herinner ons aan die 3 dae wat Jesus in die doderyk spandeer het. Alhoewel dit dalk gelyk het na 'n tyd van stilstand, was God se plan in werking om verlossing en oorwinning deur Jesus te bring. Die 3 dae wat die verspieders in die berge spandeer het, was 'n tyd van beskerming en 'n wagperiode vir hulle om te kan terugkeer na die veiligheid van Israel. Deur die twee verhale word ons net herinner dat God soms stilstand in ons lewens toelaat om sy planne te volmaak. Die stilte gaan soos wag en onsekerheid voel, maar dis tye waarin waar God sy doelwitte bereik. In die stilstand is God besig om ons na 'n oorwinning toe te lei. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U tye van wag en stilstand in ons lewens gebruik om U planne te vervul. Help ons om in geloof te bly vertrou, selfs wanneer ons nie U hande werk kan sien. Dankie vir die oorwinning van Jesus wat 3 dae in die doderyk deurgebring het, sodat ons lewe kan hê. Lei ons ook om U tyd en weë te vertrou. Amen.